Jy weet, as jy vir iemand so vra wat hy of sy van Sutherland kan sê, kan jy seker wees dat jy een van twee antwoorde of dalk al twee antwoorde sal kry. Namelijk, dit is die koudste plek in Suid-Afrika en dit is waar die groot teleskoop is. En al twee hierdie antwoorde is in die kol, maar dit is nie al wat Sutherland so besonders maak. Waar is Sutherland nou eintlik? Dit is in die Roggeveld Hoogland of Bo-Karoo in die suidoostelike deel van Namakoland, reg in die bakkant van die Noord-Kaap, in die middel van Suid-Afrika. En dit is sommer baie makkelijk om daar te kom. Jy ry met die N1 totdat jy tussen Touwsrivier en Lynsburg of Lynsburg en Touwsrivier, afhangende van watter kant af jy kom, die afdraaibord kry. Na of Maatjiesfontein, die baie bekende oudtydse stasie en hotel, of na Sutherland. Dan klim jy op die mooie R354 teerpad en jy ry vir so 40 minute tot bo op die eskarp van die Roggeveld Hoogland en na nog so 10 minute of wat, sien jy die dorpie met sy kerktoring en withuise saggies gestapel in 'n laagte tussen die heuwels, met die sterrewag op 'n groot kop ver regs en die radarstasie op Swaarweerberg ver links. En jou eerste stop, die Helisee kom eet koffiehuis van Jurgen Rita Wagner vir 'n lafenis, waar 'n lekker koppie boeretroos of bossietee met 'n lekker vars vormkoekie net die ding is om weer murg in jou pype terug te sit na die lang trek hiernatoe. Die dorpie het in 1855 op die plaas De List ontstaan en het die naam gekry van dominee Henry Sutherland van Woester, wat gereeld elke jaar die gemeenskap besoek het en kerkdienste gehou het. Die dorp is 1550 meters bo kanseevlak en in 1872 was daar 19 woonhuise en 138 inwoners. Vandag bedien die dorp grootlikse skaapboerderyarea en het 3648 inwoners.